Hallo al julle mooi mense, hoe gaan dit vandag met julle almal? Ek hoop dit gaan baie goed met elkeen van julle. My naam is Olga en welkom terug by my kanaal. As julle nuut is, baie welkom. Ek is baie bly om julle te hê. Vandag is dit die 6de Maart en ons gaan aangaan met Sarah Young se Jesus Luister se daaglikse gewyde. So kom ons spring in en kyk wat se versies ons saam moet lees vandag. Die eerste een is Psalm 90 vers 14, Psalm 90 vers 14. Openbaring 19 vers 16, Openbaring 19 vers 16, Openbaring 21 vers 27, Openbaring 21 vers 27 en dan die laaste een is Romeine 8 vers 38 en 39. Romeine 8 vers 38 en 39. So, gaan kry julle Bybels, maak dit oop en dan kry ek julle nou daar. Reg, so nou dat julle julle Bybels en dit het en dit is oop by Psalm 90 vers 14, kom ons lees saam. Skenk ons elke dag u liefde in oorvloed, dat ons ons lewe lank met mag juig en bly wees. Dan die tweede ene is Openbaring 19 vers 16 en hier so staan, op sy klere, by sy heupe, was daar 'n naam geskrywe, die koning van die konings en die Here van die heersers. En dan Openbaring 21 vers 27 staan daar, niks onreins en niemand wat iets losbandig en vals doen, sal ooit daarin kom nie, maar net die wie se naam in die boek van die lewe, die boek van die lam, geskrywe staan. En ons laaste versie vir vandag is Romeine 8 vers 38 en 39. Hiervan is ek oortuig, geen dood of lewe of engele of magte, of teenswoordige of toekomstige dinge of kragte, of hoogte of diepte, of enigiets anders in die skepping, kan ons van die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar is, is in Jesus Christus ons Here. Dis wat die Bybel sê, so kom ons sien wat sê Sarah Young in die boekie vandag vir ons. Liefdevolle Here Jesus, ek kom u genadig teenwoordig binne en vra u om my te versagtig met u troue liefde. Die beste tyd om u aangesig te soek is in die oggend, kort na ek wakker geword het. Om vroegoggend met u te praat, berei my voor vir die dag. U oneindige liefde bring vir my groot bevrediging. Dit stel my in staat om te glo dat ek kosbaar is en dat my lewe sin het. Dit help my om te glo dat ek en u saam die dag se omstandighede kan baas raak. Die wete dat ek vir ewig geliefd is, gee vir my energie en die moed om vas te byt wanneer ek swaar kry. U liefdevolle teenwoordigheid inspireer my om te juig en bly te wees. Om die een van die koning van die konings en die Here van die heersers is, te ontmoet in die privaatheid van my eie huis, is 'n verstommende voorreg. Daarby juig ek dat my naam in die boekrol van die lewe, dit is die boekrol van die lam, opgeskryf is met onuitwisbare ink. Dit wil tyd maak om die teenwoordigheid te geniet, om Bybel te lees en te bid, om u te prys en lofliedere vir u te sing. Ek verbly my oor die wonderlike waarheid dat niks in die skepping my kan skei van u liefde nie. In u heerlike naam Jesus, amen. Weereens wil ek vir elkeen van julle sê baie dankie dat julle hier was om saam met ons Bybel te lees. Ek waardeer elkeen van julle. Onthou asseblief julle thumbs up en as julle nog nie subscribe het nie, druk asseblief die knoppie en ek sal elke dag hier so wees vir julle. Maar voordat ek gaan, wil ek net vir julle sê, almal in die lewe het 'n bietjie liefde en Jesus nodig. Ek sal julle weer môre sien. Bye.